Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Albert tot Lewensentrum. Ook baie welkom aan al ons kykers wat vandag vir inskakel hier op ons eredienstyd saam. Ons is besig om te praat oor Jesus se eerste groot sewe woorde begrippe na sy opstanding uit die doodheid. Vandag gaan ons kyk na die woorde moenie bang wees nie. Moenie so vrees nie. Groot woorde vir vir die tyd waarin ons vandag leef. Voordat ons daarna kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam.

Ons praat nou al die afgelope paar weke oor Jesus uh, se sewe belangrike woorde uh um, na sy opstanding. Nou nou sonder om die woorde weer te herhaal, ek dink jy moet verstaan hoe belangrik is hierdie woorde. Jesus het 40 dae om sy disippels op te lei, voor te berei vir sy hemelvaart. Hy't terug gaan na die Vader toe en om dan hulle die wêreld in te stuur. Hy sê op 'n plek ek stuur julle so so skaape tussen die wolwe in. Um en julle moet opreg bly en en dis dis moeilik wat ek gaan doen. So ek dink ek en jy in ons staal. Um jy begin by 'n nuwe maatskappy werk en hulle gee vir jou 'n crash course van die ethics die, die manier hoe hierdie maatskappy raan die DNA van hierdie maatskappy die woorde wat jy nooit moet sê nie die vrae wat jy nooit moet vra nie die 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 verskonings wat jy nooit moet maak nie nou elke maatskappy het mos haar interne lesse van wat s'n belangrik goed dis wat Jesus hier doen hy leer jou en my hy leer sy disippels die crash course opleiding van hoe moet ek en jy hierdie wêreld verander. Nou net vinnig. Die disippels het hierdie kursus gevat. Hulle het hom in hulle ingetrek. Hulle het dit geluister, geleer gedoen, gesnap. Hulle het dit geëet soos soetkoekies en toe op Pinksterdag te kom met 3000 mense tot bekering. Hou weet nie van jou nie. Maar ons kan weer doen met 'n crash kursus. En as ek en jy luister en ons vat dit en ons eet dit en ons doen hierdie woorde, ek ek en jy kan doen met 'n haar lewing in ons land, nê? Ons kan doen met elke kerk sit prop vol elke Sondag en daar's duisende mense wat tot bekering kom, want hoekom? Die disippels van Jesus is opgelei, is gekoats, geleer hoe om volgeling te wees. So dis wat hierie is. Dis wat Jesus hier doen. Hy leer sy disippels. Kom ons kom, ek dinks so nou ons nou hier by die 4de belangrike woorde wat Jesus sê. Ons is in Johannes 20 hier vanaf vers 19. Laasweek het ons vers 17 gedoen. Kom ons lees vers 19. Hy sê gedurende die vroeë aand op daardie Sondag terwyl die deure uit vrees vir die Jode gesluit was, het Jesus se dissiples bymekaar gekom. Jesus het tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê: "Vrede vir julle." Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en en sy sê aan hulle. Die dissiples was baie opgewonde om die Here te sien. Vrede vir julle, sê Jesus weer 'n keer. Net soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat Jesus dit gesê het, het hy oor hulle geblaas en vir hulle gesê, "Ontvang die Heilige Gees." Nou, hierdie woorde, "Vrede vir julle." As jy al vier die evangelies gelees, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, dan gaan jy sien al vier die evangelies hou iets van hierdie woorde aan. Jesus wat aan sy disippels verskyn na sy opstanding en dan vir hulle sê vrede vir julle of moenie bang wees nie of ek's by julle. So hier's daai bemoedigende woorde, daai kalmerende woorde wat Jesus vir jou en my en vir almal van ons sê vrede vir julle. Moenie bang wees nie. Kom ons kom ons gaan net eers na die konteks van die storie toe. Die disippels is bang. Hoekom is hulle bang? want hulle leier Jesus is vermoor deur die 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 Joodse raad en die gesagshebbenis en daar's 'n rumor dat die liggaam weg is en die Jode verdink dis die disippels wat die liggaam van Jesus gesteel het. So die disippels sê, alweer weet ons is sy volgeling, hulle weet ons is sy mense en nou as die liggaam gesteel en die Jode verdink ons, so kom ons kryp weg. Ons is bang. Ons is bang vir ons lewe, ons is bang vir ons families, gesinne, ons is bang vir ons geld, ons werke, ons inkomste. Ons is bang. Nou klink maar baie so in Suid-Afrika vandag, né? Nee? Ek en jy is bang. Ons is toegesluit agter ons hoë hekke, ons electric fence, ons alarms, ons security firmas. Ons is bang, ons is bang vir ons werke, ons kom vroeg, ons ry laat, ons doen alles wat die baas sê want as ons ontslaan word, kan ons nie weer werk nie. Ons is bang, net soos hierdie disippels. En net soos hierdie disippels kom Jesus by jou en my in ons kringetjie in, agter ons geslote deure, en hy druk deur al daai slotte, deur al jou vrese van jou hart, deur al jou bekommernisse, hy druk deur al daai goed en hy staan in die middel en hy sê vir jou, kyk in my oë, skud jou aan die skouers en sê vir jou moenie bang wees nie. Vrede vir jou. Nou hierdie is vir my 'n inkrewel prentjie Om um, die iets wat jy moet vat of hoor is dat daar is geen vrees van jou wat Jesus kan uitstel nie. Daar is geen slot wat jy kan ontwerp. Daar's geen harde hart, daar's geen woede of kwaad. Daar's geen fight in jou kop waarmee jy Jesus kan bytehou. Die slotte van die lewe, die, die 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 hekke, die barriers wat jy kan oprig om jou hart veilig te bewaar van nooit weer naby seer kry nie. Jesus kom deur alles en hy staan in die middel van alles en hy druk deur al jou vrae, al jou seer, al jou vrese, al jou verlede, al jou son hy druk deur al daai goed en hy kom staan reg voor jou, kyk jou in die oë en hy sê vir jou vrede vir jou. En hy sê vir jou moenie bang wees nie. Ek het alles onder beheer. Everything's under control. Don't fear. Nou nou ek moet dit verder vat met 'n storie vir jou. Um een vakansie sit ek en my vrou en jy enses en ek dink die kinders was al baie en ons kyk een van hierdie skus simpel fliks nou ek noem dit simpel dis 'n fliek oor die einde van die wêreld die wêreld besig om te vergaan ek dink daar was 'n klomp aliens wat die wêreld aanval en is vuur en is water en is goggos en draken koppe en robots sien in die lug en is een van daai fliks ok en is die einde van die wêreld en die hero van die storie se vrou en dogter is saam met hom en hulle skree soos twee mal goed want die einde van die wêreld kom en die drake jag hulle en die aliens ok hierdie prentjie net een van daai half scenes op die storie. En die volgende dan ek stop hier die hero van die storie. En hy gryp die vrou aan haar skouers. Hy kyk aan haar oë en hy sê for, don't worry. Everything's going to be okay. En op 'n noot, soos asof hulle dit voor die tyd afgespreek het, sê my sussie en my vrou, soos een man, ek haar dit as hulle dit sê. Hoe weet hy alles gaan nou okay oukei wees? Maar hulle soos passionate toe hulle dit sê. Ek soos 'n Hulle twee, uh, wat's going on? Ons net 'n fleek en ons lag daaroor en ek sê vir hulle, nou so rukkie, waarom het julle so aangaan? En hulle sê, man, is, dis is uh, my sussie sê haar uh, man en Biki sê ek, dan is soos julle wat in die middel van chaos altyd vir ons sê, moenie worry nie, alles gaan nou okay oukei wees. Ons kry 'n papwiel in die middel van die pad, 11:00 in die aand en ek sê sit net stil, alles gaan oukei okay wees. Ek gaan gou. Hoe weet jy alles gaan oukei okay wees? Hoe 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 kan jy die toekoms? Hoe hoe kan julle so maklik sê alles gaan oukei okay wees? Nou, ek moet sê, da, sê dit vir my en ons kyk die fliek verder, maar dit bly in my kop. Dit bly in my gedagtes. Hoe maklik sê ons vir mekaar relax, alles gaan oukei okay wees. En Jesus kom en Jesus sê vir sy disippels, relax, vrede vir julle. Alles gaan oukei okay wees. En ek begin dink, hoe kom kan Jesus dit sê? Nou, nou jy moet gou hoor. Dis die woorde wat Jesus en die Bybel die meeste sê. Um, geen ander opdrag in die Bybel word meer herhaal as moenie bang wees nie. Nie eers die opdrag wees lief nie. Die opdrag moenie bang wees nie word meer herhaal in die Bybel as byvoorbeeld die opdrag wees lief vir mekaar. So so hier's iets, ons mensdom sit en vrees. Ons is bang van die oggend tot die aand, ons is bang vir alles. Ons is bang vir die toekoms, ons is bang vir die onbekende. Ons is bang ons verlede kom uit en ons skuld kom uit. Ons is bang oor alles. En daarom kom God kom Jesus, hy vat jou in die skouers en hy sê vir jou: "Moenie bang wees nie. Alles gaan oukei okay wees." En die vraag in jou hart, my hart is dadelik, "Hoe kan hy dit sê? Hoe kan hy dit sê? Ek wil teruggaan na die ou in die fliek toe wat dit gesê het en vir die vrou gesê het: Uh, relax everything's going to be okay. Hoekom kan hy dit sê? Buite nou dat dit die skrip is wat hy moet sê. Hier is die realiteit. Hoekom kan hy dit sê? Want hy weet dis net 'n fliek. Hey, is nie reël nie. sien jy al die kameras, sien jy die mic, sien jy die ligte, sien jy die green screen agter? Ag, hey, dis net 'n fliek mense. Hierdie is tydelik. As ons hier klaar is, gaan ons hotel toe en hulle bly in duur hotelle en as jy beste kos en die beste water en die beste eer kan die sagste beddens, die lekkerste warmste baddens en hey, hierdie is tydelik, is net 'n fliek waarmee ons besig is, relaxed, relaxed, relaxed. Alles gaan okey wees. Net nou as alles hierdie goed klaar is, gaan ons op en ons gaan hotelkamer toe en sure, lekker, luxury kos, water, koel cool, drank net wat ons wil hê. Tweedens, hy kan sê relaxed, alles gaan okey wees want hy die skrip klaar gelees, né? Hy weet eens net 'n fliek nommer 1 en nommer 2, hy het die hele skrip gelees tot aan die einde van die fliek. En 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 hy, hy bro, as hy die heroes van die storie weet hy, hy leef, dalk gaan een van hulle twee dood, jy weet, dit is mos altyd die aard dat ek is nie die hero van die storie nie, so die ander een gaan dood, ek bly leef of wat ook al. So hy weet, hy relax, ek het die skrip klaar gelees. Ek het die hele boek deur gelees tot aan die einde van die fliek. En ek weet wie leef en ek weet wie gaan dood en ek weet wat gebeur, want ek het die skrip klaar gelees. Kom kom ons vat hierdie woorde. Kom ons vat dit net 'n bietjie verder geestelik. Hoekom kan Jesus vir jou en my sê: Relax. Moenie bang wees nie. Vrede vir julle. Kom ek gee vir julle 'n groot rede? Want hy weet dit wat ek en jy nou hier leef is net tydelik. Aarde is nie ewig nie. Dis 'n tydelike tyd wat ek en jy hier leef. Die hemel is die hotel. Is die ewigheid. Ons gaan vir ewig in die hemel saam met hom wees en is 10x beter as enige hotel wat nog ooit ontwerp is. Ders 'n beter plek, beter water, beter eer kom beter kos beter. Alles dis God se teenwoordigheid waar ek en jy vir ewig gaan wees. So, die krisis waarin jy nou is, relax. Dis net tydelik. Uh, dit was van die belangrikste woorde in my boek Val en Opstaan. Sê so, jy gaan lees, het ek het ek net hierdie woorde oor en oor vir my gesê en dit sal ook verbygaan. Mense hoor mooi. Dit sal ook verbygaan. Dis tydelik. En jy sê vir my nie die dood is ewig. Selfs die dood is tydelik. In Christus leef ons. Hy's die opstanding en die lewe. Jou geliefde wat gesterf het en vir jou voel soos ewig ek gaan hom of haar nooit weer sien nie, dis nie waar nie. Jy gaan hom of haar weer sien. Ons gaan vir ewig bymekaar wees in die ewigheid by God. Jy gaan vir ewig jou maatjie in die hotel sien. Ja in die fliek in die set wat ons nou speel op aarde is hierdie karakter nou uitgeskryf vir 'n ruk. Maar daai karakter is klaar in die hotel en wag vir jou. So so my en jou kop vat planeet aarde as hierdie woord realiteit. Hierdie is nie reality nie mense. Hierdie is 'n fliek. Serieus. My en jou lewe hier op aarde Dis 'n oefening vir ewigheid. Dis 'n dis 'n rol wat ons speel om God te verheerlik, dat die lig op Hom skyn. En Hy is die hoofspeler en Hy kom en Hy vat jou aan die skouers en Hy sê vir jou: "Ontspan." Ek het hierdie skrip klaar gelees. Hy sê vir ons: "Ontspan." Inteendeel, ek het nie net die skrip klaar gelees nie, ek het gehelp skryf aan die skrip. Ek ek weet waar eindig alles. Ek weet wie wen op die einde. Ek weet wie triomfeer oor elke bose mag en sonde en elke hartseer en pyn en elke traan wat gestort is. Ek weet aan die einde maak alles sin. So ontspan nou. Huld Jehovah. Relax. Ek het alles onder beheer. Jy sien, as ek en jy Jesus in die regte lig plaas, van wat in my lewe en my omstandighede nou aan die gang is, Dan hierdie woorde waar hy instap by die disippels agtergeslote deure uit vrees vir die Jode. Hulle dink dit is 'n spook. Die lewe is gaas. Alles val uit mekaar uit. Niks werk nie, niks maak sin nie. Die Jode skree op en af, die disippels het gaas. Kom Jesus so kalm en rustig en sê: "Relax. Ontspan. Vrede vir jou. Moenie bang wees nie. Ek het alles onder beheer." Hier is duidelik oor 50 dae van nou het jy die beste preke van jou lewe en kom duisende mense tot bekering en begin die grootste movement wat die hele wêreld nog verander het ontspan jy's nou bang stewig ek sien die einde ek sien hoe die wêreld verander ek sien 2000 jaar vorentoe van nou af ek preek hulle nog steeds hier die evangelie ek sien hoeveel duisend jaar vorentoe van nou af die einde van die wêreld en ek sien die hemel ek sien die hotelkamer ek sien alles en ons we So so nou koms maak 'n kleiner persoonlik in jou wêreld. Wat's nou jou gaas? Wat's nou jou gesluipte deure? Wat's nou jou omstandighede wat overwhelming is? Wat wat's nou jou toppunt van jou vrees wat jy dink dis die einde van die wêreld? Dis gaas. Jesus stap in. Vat joune skouers. Kyk jy in jou oë met liefde. Ek sê vir jou ontspan. Vrede vir jou. Relax. Moenie bang wees. Nie dat ons nou naby is. En ek en jy moet hierdie woorde hoor en ons moet dit glo. As as ons nou die skrifte toe gaan, hierdie verhaal, hierdie 40 dae, gaan jy sien Jesus moes dit 'n paar keer doen in die 40 dae. Jy sê, "Wat? As ek iemand sien uit die doodheid opstaan, hoef hy net een keer vir my te sê, "Oké," okay, en jy gaan sê, al, "Nee, ek en jy as mens, Ons hoor nou alsgaan nou okay oukei wees. Ons hoor nou Jesus is in beheer. Ons hoor nou hy hy troos jou, hy druk jou, hy sê ek het jou, jy's alright. Môreoggend as jy wakker word, word jy wakker met, oye, wat gaan maandag gebeur? Wat lê al voor vir my familie? Wat gaan met my kinders gebeur? Sê nou jy's in 'n ongeluk. Sê nou ek verloor my werk. Maandag begin jy alweer met jou stres. En dan moet jy maandag wie hoor? Ek is Jesus. Ek het die hele lewe onder beheer. Ek het jou lewe in my hande aksinie einde ek het hierdie skrip geskryf ek ken die hotel ek weet hier is tydelik dan moet jy weer al hierdie woorde hoor en jy moet weer vasglo dat Jesus is 'n beheer en hy sê vir my en hy sê vir jou moenie bang wees nie en ek en jy moet dit oor en oor herhaal oor en oor moet ons dit vir ons self sê oor en oor moet ons dit lees oor en oor moet ons dit vir mekaar sê oor en oor moet ons mekaar bemoedig in die tyd waarin ons leef die roeping wat ons het So is die disippels om die evangelie te kan verkondig en vir mekaar te sê moenie bang wees nie. Uh, net vinnig ons tyd saamper op, maar hoor mooi, hierdie selfde disippels wat hoor moenie bang wees nie, verkondig die evangelie. Dan word Stefanus gevange geneem en hy word dood gegooi met klippe. Kom staan, Jesus weet dit en hulle en sê moenie bang wees nie, ek het alles onder beheer. Maar wat van Stefanus? Ja, self Stefanus. Selfs die dood van 'n geliefde Selfs die vervolging, self slegte nuus, self kritiek, self slegte omstandighede moenie bang wees nie. Ek het alles onder beheer. Dis wat Jesus vir jou en my, vir die kerk en vir elke mens sê. Moenie bang wees nie. Ek het alles onder beheer. Kom ons luister maar hierdie volgende lied. that day it's not a matter of my eyes Ek wil saam met mense bid wat vandag sê ek sukkel met vrees, Andrius. Ek ek is bang in die oggend, ek is bang in die middag, bang in die aand. Ek wil nêrens jy ry nie, ek kan nie leef nie. Ek kan nie werk nie, kan nie verhoudings aangaan nie, ek kan nie lief hê nie want ek's bang. Alles alles maak my bang. Vrees hou my vas. Kom ons bid saam dat jy sal hoor Jesus vat jou in sy skouers en sê vir jou moenie bang wees nie. Hy het alles onder beheer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie hierdie beelde, hierdie prentjie, die storie van Jesus en sy disippel ware in die middel van gaas instap en hulle sê moenie bang wees nie vrede vir julle. Jy. En Here, hoe het ek dit nodig? Hoe het elke persoon nodig om nou te hoor Jesus het alles onder beheer. Moenie bang wees nie. Ge gee om jou lewe, gee om jou geloof, gee om jou vertroue. Here, hoe bid ons dat ons elke dag dit sal hoor? Moenie bang wees nie. Te midde van gaas, te midde van dood, te midde van slegte nuus reg rondom ons. Dat ons hoor hoe Jesus vol sê ontspan Freira, moenie bang wees nie. Skryf dit tot ons hart neer. Hou dit in ons gedagtes. Dis my gebed vandag in Jesus naam. Amen.